Hy is gebore in die Mary Font Maternity Home in Pretoria. 30 April 1975 en dit was so min of meer 7 uur die aand wat hy gebore is. Ok, hy het beginne by laerskool Kriel, het hy begin om skool te gaan. Ek dink dit was 1982. Toe is ons in 1984 Kaap toe en daar het hy in Table View in die Van Riebeeck Laerskool was hy en sy suster gewees. Dit was van so 84 tot 87. Toe is ons Standerton toe, daar was in die is mos Kosmos Laerskool wat die kinders daar so was aan die uitbreiding. En ja, so dit was van 87 af. En hy het ook daar so na die Standerton Hoërskool toe gegaan. Maar hy het nie gehou van die akademiese skool nie. Toe sy sit ons hom in Ermelo in die tegniese hoërskool. En daar het hy ook sorg in die koshuis gebly, maar dit was ook nie vir hom bedoel nie. So ons het hom toe 'n bietjie later uitgehaal en teruggebring Standerton toe, waar hy in die tegniese college begin studeer het met sy N-vakke. Ok, maar net voor dit was hy ook in Middelburg Tegniese Hoërskool gewees. Ek dink ja, dit was 1990 gewees tot 91. So, toe is hy nou daar in die tegniese college in Standerton. En ek dink dit was so min of meer van 1901 en 1992 af. En daar het hy ook sy nasionale N6 diploma gedoen. En toe het hy begin om te werk by Tutuka. Ons het ontmoet 9 Mei 2008 deur 'n gesamentlike vriend, Morney Weeks in Standerton by my ouerhuis. Frikkie het my die 18 Oktober 2008 gevra om sy girl te wees nadat hy my amper 5 km opdraande laat loop het en ek so onfiks is dat ek kort moes stop om op te gooi. Ons het tussen Middelburg en Standerton getravel vir naweke. In Augustus 2009 het Frikkie genoem dat ons moet trou. So kom kuier Frikkie die naweek van die 18de September 2009 in Standerton vir die naweek. Sondagmiddag so 3 uur het hy in die sitkamer vir my ouers gesê, ons trou die 7de November 2009. Nie gevra nie, gesê. So het ek net 9 weke gehad om ons troue te beplan. Ons het eers op honeymoon gegaan, Maart 2010. Frikkie kon nie verlof kry met ons troue nie. So ons was op die MCS Symphonia vir 2 weke. Einde Augustus 2010 vind ek uit ons is swanger met ons oudste seun Janko. Janko is die 31ste Maart 2011 gebore in Life Midmed Hospitaal in Middelburg. Einde April 2012, terwyl Frikkie in Amerika is vir 3 weke, vind ek uit ek is swanger met ons jongste seun Antoni. Antoni is die 22 Desember 2012 ook in die Life Midmed Hospitaal Middelburg gebore. Seun, ons wil jou net gelukwens met jou 50ste verjaardag. Jy word ook nou 50 en dit is middeljarig, né? Maar nee, nou ons is al 'n bietjie ouer, is bietjie is middeljarig. Maar baie geluk en dankie vir die seun wat jy is vir ons. Die voorbeeld wat jy vir almal gestel het. En veral weet ek weet altyd sukses aan hoe 'n pa sy gesin, sy kinders oplei of hulle godvreesend is. En daarin het jy 100% sukses gehad. Jy sorg vir jou familie mooi en ons is baie trots op jou. Baie geluk, mag nog vele wees. Seun, ons wil net vir jou sê baie geluk vir jou verjaarsdag, jou 50ste verjaarsdag. En ons is baie, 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 baie lief vir jou. En jy was nog altyd 'n seun 1000 vir ons, soos wat die Here nog vir min mense gegee het. En ons hoop jy gaan 'n vreeslike lekker dag en 'n baie geseënde lewe vorentoe hê. Lekker verjaar, Frikkie. Ja, die laaste bokkie in die kraal. Bella, baie geluk met jou verjaarsdag. Ja, so 50 is 'n groot een. Ja, ek soek amper daar, maar is nog lang 'n entjie. Jy wen my weer eens. Ek hoop die Here seën jou met alle liefde, genade en vrede van bo. Vir 'n wonderlike 50ste verjaarsdag saam met jou familie en hooplik vele meer. En alles van die beste. Mis julle almal baie. En geniet om my Bella. Happy birthday! Happy birthday my maatjie. Hoop jy het 'n awesome dag. Jammer ons kan nie daar by jou wees om jou birthday te geniet nie. Jy maar dopie op ons drink. Ons sal definitief enetjie op jou drink. Ons hoop jy het 'n awesome dag saam met al die mense daar in Nieu-Seeland. En ek hoop jy mis ons, want ons mis julle definitief. So nee, happy birthday my vriend. Happy birthday. I hope you have a good day. Happy birthday. Happy birthday. Lekker verjaar, Frikkie. Jy moet lekker verjaar. Hoe is dit? Lekker verjaar, oom Frikkie. Lekker verjaar, oom Frikkie. We moet lekker verjaar. We moet ons verjaarsdag geniet. We moet nog baie jare geseën vir oom verder hê en we moet lekker verjaar. Lekker verjaar, mater. Ons mis julle. As jy hier was, het ek jou lekker koek gebak. Ons maak weet jou vrou gaan vir jou baie lekker een maak. Ons is lief vir julle. Ons mis julle en ons kan nie wag om julle Desember te sien nie. Ja, dit is, as jy 'n vrou is, dan sê sy alles wat jy wil sê. Jy moet lekker verjaar, my mater. Lief vir jou. Lief vir julle. O, daar's dit. Lief vir julle. Geniet dit, lief vir julle. Sien julle Desember. Bye bye. Bye. Sjoe my koning, waar begin ek? Ek het alles wat ek wou sê baie mooi in my kop gehad en nou is dit die oomblik te groot. My liefste koning, wat 'n voorreg om saam met jou jou 50ste verjaarsdag te kan vier. Ek sê elke dag dankie vir die Here vir jou as lewensmaat, sielsgenoot, eggenoot, vriend. Jy is my superhero en ek glo ook ons seunsinne. Koning, baie geluk met jou 50ste verjaarsdag. Mag ons liewe Vader jou nuwe lewensjaar seën met vrede, vreugde, goeie gesondheid, alles wat mooi is, baie liefde. Mag God se goedheid en guns jou volg tot 'n lengte van dae. En mag God jou seën vir baie jare saam met ons as familie en vriende. 'n Bybelvers spesiaal vir jou, Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan het, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Ek is oneindig baie lief vir jou. Al my liefde, jou skattebol. Okay, is dit reg? Wie die, ja, okay, rooi knop is nou weg. Okay. Baie geluk met jou 50ste verjaarsdag, Frikkie. En mag daar baie meer wees vorentoe en mag jy geseënd wees. Baie geluk, Frikkie, met jou verjaarsdag. Mag die Here jou ryklik seën en laat jy 'n wonderlike dag sal hê. Lekker verjaar, Frikadel. Frikkie, stonking, baie geluk met jou verjaarsdag. Dis 'n baie groot ene. Baie spyt ons kan nie daar wees om dit saam met jou te vier nie. En alles wat mooi is, mag ons Vader vir julle toevou in sy liefde en mag dit net mooi tyd wees vir julle. Baie geluk. Hi daar Frikkie. Ek wil net vir jou ook sê baie geluk met jou half century wat nou besig is om op te kom. Mag jy nog van krag tot krag gaan en voorspoed vir jou in jou nuwe fase van jou lewe. Dit is van my en van Ina. Lekker verjaar ou toppie. Ons praat weer. Happy birthday Frikkie. Hoor ons hoop jy geniet jou verjaarsdag en hoop daar sommer nog baie. Mag jy baie bederf word en jou dag geniet, hoor. Goed gaan. Hallo Boetie, ek wil net sê baie baie geluk met jou verjaarsdag. Hoop jy gaan 'n wonderlike dag hê. Wens ons kon saam met julle daar wees. Maar ja, ons kan ongelukkig nie. Geniet die 50s, nee? Hallo Frikkie. Hallo Frikkie. Ons wil net vir jou sê baie baie geluk met jou verjaarsdag. Mag dit 'n wonderlike dag wees en mag die volgende 50 jaar. Mag die volgende 50 jaar soveel vreugde gee as die vorige 50. Dat sy. Geniet jou dag. Lekker verjaar Frikkels. Hallo almal, ons hoop dit gaan goed daarso en geluk met oom se verjaarsdag en ons kan nie wag om julle weer te sien nie. Hallo Frikkie, baie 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 geluk met jou 50ste verjaarsdag. Ek sê altyd vir almal, jy's my derde seun, so ek het eintlik nie 3 kinders nie, ek het eintlik 4 kinders. Ons verlang julle baie, ons kamp hier by Kilkaripa. Ek onthou hoe lekker het ons gekamp saam met julle daar by Klein Paradys. Frikkie, baie baie geluk. Ek mis jou as 'n vriend. Ons mis julle by die werk. Ons mis jou verskriklik baie, jou pragtige geaardheid. Ek hoop daar is sommer nog baie baie meer en ek het nou nie champagnetjie nie, maar ek en Isabel gaan nou 'n lekker biertjie op jou 50ste drink. Ons hoop ons sien julle Desember. Ons sal Maandag probeer om by Serengeti plek te kry. Mooi bly Frikkie. Hi Boeta, geluk met jou verjaarsdag. Ons hoop daar's nog vele vir jou en dat jy 'n heerlike dag het. Mag die Here vir jou baie baie goed wees. Lekker verjaar Frikkie! Lekker verjaar Boeta! Happy birthday Frikkie, mag jy 'n wonderlike dag hê en onder jou sokkies uitgebederf word. Baie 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 geluk met jou verjaarsdag neef. Happy birthday oom Frikkie. Happy birthday oom Frik. Lekker verjaar Frikkie. Lekker verjaar oom Frikkie. Lekker verjaar oom Frikkie. Hallo oom Frikkie, ek wil net vir oom sê geluk met oom se verjaarsdag. Mag daar nog vele meer wees en mag oom 'n fantastiese dag hê. Bye. Bye. Hallo Frikkie, ou maat. Jy moet lekker verjaar. Gelukkig met jou 50ste verjaarsdag. Dis 'n groot mypaal en jy moet dit geniet daar aan die ander kant. En ons mis jou man. Jy kan maar weer kom kuier bietjie by ons. Lekker verjaar ou Frikkie. Hi Frikkie. I hope you're good where you are. I'm here still watching your alarm system. Happy birthday! I'm sure, definitely sure you've got grey hairs now. Alec, Okay, ek gee vir Frikkie se verjaarsdag. Lekker fees. Kom op, ons sukkel, né? Ja. Ons gaan hierdie koek aan mekaar sit en ons gaan vir hierdie man. Dis die 0. Ek sal die 5de opsit. Omdat jy ouer is as ek. Ja, ek is ouer as jy en ek is 16. En hy gaan 50 jaar oud wees. En ek is 16 jaar ouer as jy. Okay, gaan ons hom omdraai dat hy kan sien hy is 50 jaar oud voordat hy die koek aansteek. Nee, gaan eers aansteek dan draai ons hom. Maar gaan ons eers die kersie brand. Ja, anders kan brand, moet ons hom van agter af aan die Ja, ons moet nie agterste voor werk. Ons moet agterste voor werk. That won't be nice. Okay. Okay. Gaan ons vir die man eers happy birthday sing of eers die kersie blaas? Ja, happy birthday sing. Okay, happy birthday. Happy birthday to... Nee, op wat se channel is jy? Ek is op die birthday channel. Nee, kom weet jy wat, ons wil hom eintlik vir ons vir hom 'n seëning insing. Ons sing a happy birthday to you, a happy birthday to you. Jy ken daai een. Okay. Okay. Happy birthday. Happy birthday. Kom ons gaan nou. 1, 2, 3. A happy birthday to you, a happy birthday to you. May you feel Jesus near every day of the year. A happy birthday to you, a happy birthday to you. And the best year you've ever had. Nou gaan ek die kersie vir jou doodblaas. Jy draas die 0 dood en ek die 5. Okay. 1, 2. Moenie spoeg op die ding nie. Blaas nie die kersie dood. Oh my goodness, lyk my hierdie kersie wil ook nie doodblaas nie. Frikkie, mag jou geestelike lewe skyn soos wat hierdie kersie skyn. Hy blaas nie sommer uit nie. Happy birthday. Love you. Baie Frikkie, mag jy 'n wonderlike verjaarsdag daar hê en mag 50 vir jou net 'n groot seën wees en mag die Here jou ryklik seën in die jaar wat voorlê. Hierdie kers is nou besig om sy was op hierdie koek te sit wat ons net nou gaan eet. Lekker. Bye. Bye. Mag jy nog 50 jaar kry, Frikkie? Frikkie, baie geluk met jou 50ste verjaarsdag, ou seun. Mag daar nog baie jare wees. Mag die liewe Vader jou spaar met lewe en gesondheid, dat jy nog 'n 50 jaar kan word. Jy moet so oud word dat die munisipaliteit jou sal moet kom uitsit. Jy moet dit geniet, hoor. Frikkie, al het ek jou nou nog nie ontmoet nie, wil ek vir jou sê baie geluk met jou 50ste verjaarsdag. Mag ons Hemelse Vader jou nog baie vele jare spaar vir jou familie en vir jou vriende en mag jy 'n wonderlike dag hê daardie dag as jy verjaar. Julle moet dit geniet. Groete daarso, hoor. Mooi bly. Bye. Happy birthday, Frikkie! Dion, wat maak jy? Ek tel die liggies. 1, 2, 3, 4. Ja, jy het daai 2 keer getel. 1, 2, 4. Wat maak ons vanmiddag? Ons het vir Frikkie veel geluk met jou verjaarsdag, maat. Hey Peppie, moet lekker verjaar. Goed gaan, bye. Bye. Hi neef. Yes, baie geluk met jou verjaarsdag. Baie geluk. Verjaarsdag. Ek hoop jy geniet jou dag en sommer word vir ons lank gespaar. Ja, ons hoop daar's nog sommer baie jare vir jou, my maat, en welkom by die groot 5. Ja, jy's bietjie laat. Kobus is al lank al daar, hoor. En ek kan nie veel praat, ek is op 'n dag. Hoop jy het 'n lekker dag, my maat. Geniet dit en jy word sommer baie bederf. Lekker verjaar, neef. Bye. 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 Hallo Frikkie, baie geluk met jou verjaarsdag vandag. Mag die Here jou ryklik seën En ons sê vir die Here baie dankie dat hy jou al hierdie jare gespaar het vir jou familie en vir ons almal. Mag jy geseënde dag hê. Sê baie liefde en groete daarso. Bye bye. Goeiemôre hier uit 'n koue, lekker, koel, nat Parys in die Vrystaat. Man, dit is nou sommer weer lekker om van julle te hoor. Ja nee, ou Frikkie, jy sê jy word nou ouer. Jong, jy moet nou brieke aandraai. Jy is besig om vir ons in te haal. Ek wil vir jou by voorbaat sê, my kind, baie, baie geluk met jou verjaarsdag. Jy is 'n lieflike mens. Al twee van julle, almal van julle, maar dit is jou besonderste dag op die 30ste April, as dit die Vader se wil is. En ja, bly die pragtige mens wat jy is. En ons is baie trots op julle, regtig. En dit moet net goed gaan in alles wat julle doen en ja, geniet mekaar. Die lewe is kort en hy is kosbaar. Julle moet 'n pragtige dag hê, hoor. Ek weet nou nie of dit daar dag by julle of nag nie, maar ultimate julle moet 'n pragtige lewetjie saam hê. Geniet mekaar en maar bo alles moet ons net vashou aan Jesus se hand en vir hom dankie sê dat ons nog so bevoorreg is om vir mekaar te kan sê geluk met jou verjaarsdag, hoor. Alright dan, baie, baie lief vir julle en 'n pragtige dag vir julle, hoor. Okay, bye bye. Hallo Frikkie. Ek sê maar hallo hier uit die koelerige Pretoria. Ek wil jou net baie, baie geluk wens met jou verjaarsdag die 30ste April. Ek hoop Lucille en die seuns gaan jou regtig lekker bederf. Julle begin ook seker nou al die weke, nie maar die maande aftel tot Desember toe nie. Dis regtig iets om na uit te sien. Ag, maar verder, lekker dag vir jou. Mooi, gesonde, geseënde jaar vorentoe. Hey my Boeta, hier is vir jou 'n gelukwensing vir jou 50ste verjaarsdag. Ek hoop jy gaan nog vele meer hê en ek hoop jy maak jou gesin bietjie mal hierdie naweek. Frikkie, baie geluk met jou verjaarsdag. Mag daar nog vele jare vir jou wees op jou 50ste. Happy birthday! Happy birthday! Hallo Onkel Frikkie, geluk met oom se 50ste verjaarsdag. Hoop oom sal baie geseënd wees vir die jare wat voor lê en nog vir baie jare vir ons gespaar sal word. Geniet 50 jaar. Happy birthday, Oom Frikkie. Oom Frikkie is very funny. He loves my hugs and he makes the best boerewors. Oom Frikkie is very funny, cheerful and always ready to braai. Frikkie is 'n nederige, genuine, opregte pel. Frikkie is vriend, bra en braaier. Frikkie is avontuurlustig. Frikkie is opreg, nederig en 'n grapgat. Frikkie is gesellig. Frikkie is 'n toegewyde familieman. Frikkie is a brewmaster, a workhorse and legendary. Frikkie is my tweede, is my broer dude en my eyster jong. O ja, koningin, so amper vergeet ek. Jy is 'n bobaas kok.